Goeienaand, julle, baie welkom by nog 'n awesome Vrydag aand. Ek maak vir my koffie, want ek is gereed om hierdie aand saam met Alicia te geniet en ek weet julle gaan ook 'n baie cool aand hê. Ons gaan bietjie vanaand gesels oor skool 2019 teen 2020. Wat verkies jy? Wat onthou jy nog alles van 2019 en hoe behandel hierdie jaar jou? So ek het vir my ook bietjie lekker chocolate pudding. So ek is gereed vir my koffie en my chocolate pudding. So kom ons geniet hierdie diens saam. Stop telling me to read between the lines. It all adds up to one thing. All you really gotta know before the test. When I'm with you, it's the best. 5, 4, 3, 2, 1. If you think you're gonna lose your cool, well, sometimes you gotta break the rules. Hey, show me what you know. Give it up to rock and roll, 'cause we ain't gonna stop. If you're feeling like you're getting schooled, there's an answer right in front of you. Hey, show me what you know. Goeienaand, The Flame. Goeienaand, The Flame, welkom om ons vanaand te kan join. Ek hopelik onthou julle my nog. Ek is Reinhard van die Graad 11 leiers. Yes, die graad 11, die super duper graad 11s, maar ons hele Flame is super duper, né, Reinhard? Yes, verseker, maar hopelik sien ek 'n paar graad 11s ook daarso, want ek sien Sunay is daar en Melissa is daar en welkom vir elke persoon wat hier is vanaand. Yes. So, gaan jy vir ons open in gebed? Yes, kom ons begin hierdie aand reg. So sluit asseblief die oë. Hemelse Vader, ons sê dankie, Here, dat U vir ons nog 'n dag gegee het, Here, nog 'n dag vir ons gespaar het. Hemelse Vader, ek bid vir elke persoon, Here, wat vanaand kyk, Here, wat luister. Here, ek bid dat U hulle harte sal regmaak en gereed maak, Here, vir wat ons vanaand voorberei het. Hemelse Vader, ek bid en ek vra, Here, dat U ons sal lei. Here, ek vra dat die Heilige Gees ons sal lei, Here. Ons verwelkom die Heilige Gees en ons vra dat U vir ons sal wysheid gee. Hemelse Vader, ek bid ook vir elke persoon, Here, vir enige persoon wat dalk miskien alleen voel, Here, of, Here, dat hulle bekommerd is, Here, of worry, Here. Ek bid dat U se teenwoordigheid nou by plek sal wees, Here, en by hulle sal wees. Hemelse Vader, ons vra dat U die aand sal seën, Here, en vir elke persoon wat hier is. Ons vra nie omdat ons dit verdien nie, maar ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Daai is 'n dubbel blessing. Dankie, Reinhard. So Reinhard is in die diep waters gegooi vanaand en hy moet present. So ons sien hierso David sê vir jou hallo, so sê vir hom hallo. Okay, hallo David. Ek sien daar is Sunay wat vir my ook hallo sê. Hallo Sunay. En Kisha, hallo Kisha. Ons is bly jy's hier. Oh, Charlene is hier in die gebou. Dankie, Okay, dankie. hallo, Charlene. Damien. Hey, jy? En ons het vir Leon. En Hallo Leon. En Nathan, Nathan is ook hierso. Ons is so bly Nathan is hierso. Maar David, dit is nou tyd. Regtig, man. Dis tyd dat jy terugkom na hierdie stage toe. Okay, so. Ek weet nie of jy laas week gesien het nie. Ons het iets nuuts begin. Ons het begin met 'n 5 song challenge wat in 'n baie kort tyd is. Okay, ja. So, as jy die drumroll gee, dan gaan hulle hom vir ons speel. So jy moet daai vyf songs in volgorde vir ons stuur. Die eerste een wat dit stuur, wen 'n voucher. Weet jy, ek weet jy's baie lief vir koffie. Ja, verseker. Wie is nie lief vir koffie nie? So ek hoop jy kry dit. Okay. So gee vir ons 'n drumroll. Dish. Daar's hy. Op die spot. My family always said I was the bad child. Faces from my past return. Yeah, you got that yummy, yum. Got me. Get down, get down, get down, get down. It's a knockout. That's the name. It's a knockout. That's the game. It's a knockout. That's the name of the game. Yes, so ons het 'n nuwe challenge, 'n nuwe game, 'n game wat is of wat genoem word the knockout game. Okay. So ons vat twee movies, Disney movies, Alright. en dan gaan ons dit die knockout maak. So jy moet kies en dit is nou jou beurt om vir ons daar op die comment section moet jy vir ons sê watse een wil jy hê moet deurgaan na volgende week se ronde toe. So ons wil baie graag weet tussen hierdie twee movies wat nou gaan wys, watse een kies jy? So dit is Lady and the Tramp en Brother Bear. It's for you, darling. Happy is the heart. Oh, Jim dear. Thing. Miss Lady, you have a collar. Everybody feels the love. This is living. Hey, kid. Everybody heals with love. Great spirits of all who lived before. Take our hands and lead us. Fill our hearts and souls. How's it going, Bear? I'm not a bear. Well, gee, eh? You're one big beaver. No kidding me. I'm a man. Fruitcake. Are you okay? I was transformed into a bear. Magically. Crazy. Gesundheit. Tell everybody I'm on my way. And I'm loving every step I take. Wow, okay, dit lyk, Reinhard, dit lyk, hoe lyk dit I vir mean, jou lyk vir my daar? of Lady and Tramp hierin gewen het, dink ek. Maar wat is jou ultimate favorite een? Ek dink as ek sou kon kies, sou ek gesê het Brother Bear, maar ja, ek dink dis maar net die ouens wat miskien nog soos ek voel. Ek dink die meisies like die romantic, winky type story. So kom ons kyk. Ja, maybe kan dit wees. Ek is ook 'n Brother Bear fan, so ek's jammer, ek val uit daarso. Ja. Maar onthou, ek het vergeet om dit te sê. So voor ek gefire word, David, ek's lief vir jou. Onthou om te like, subscribe, share. Ons wil graag en ons gaan iets amazing doen as ons 150 subscribers het. En ons gaan Reinhard se arm draai dat hy deel is van daai iets awesome. Oh, het kom die diep kant alweer. Oh, okay, so Reinhard, gaan jy ons oorvat na worship toe? Ja, ek dink kom ons almal lekker rustig waar jy is en ja, geniet die worship saam met ons. Ek sien Marinay daarso 'n vraag gevra, sy het gesê mense, wie moet sing? Nathan, David, Wian en Reinhard. So David het gewen. David het laasweek gewen. Hy het vir ons song gesing, so julle gaan dit later sien. En dan gaan dit fun wees. Dit gaan super awesome wees. Just for having fun. En is dit nie cool nie? Dis. Is dit koud? Ja, dit is. Nee, Is dit regtig koud? Die lig help ten minste. Ja, dit is soos 'n ekstra son. Dit voel nogal soos 'n son. Nathan sê dis glad nie koud nie. Julle Ja, hy loop ouens, in sê vir shorts. ons daarso in julle boodskappe, wat dink julle? Is dit koud? Is dit warm? Nou ek weet as Jared op is, gaan hy definitief sê dit is baie warm. So, wat is jou favourite kos? Pizza. Pizza. Hoekom? Dis lekker. En dan, wat is jou favourite kos? Ek weet ek sê pizza. Ek is nog altyd, dis is my go-to food. Dit is lekker. Ja. Okay, maar wat is jou favourite pizza? Chicken mayo, definitief. Jy kan sien hulle is beste vriende. Maar Luann sal definitief sê sy hou ook van pizza en chicken mayo. Dit is haar ding. Pasta. Hou julle van pasta dalk? Ja. Ja. Sien, daar is 'n ding met pizza en pasta. Ek dink daar's 'n ding. Daar's 'n verband. Verbintenis of wat, ja. Okay, wat is jou favourite milkshake? Of enigiets om te drink. Wat is jou favourite? Ek sal iced tea drink. Okay. Ja, iced tea is lekker. Okay. Uit alles uit iced tea. Okay, nee, goed dan. 'n Bar One milkshake. Ooh. Ek hou baie baie baie. Milkshakes ook lekker, maar jy het gesê oor die algemeen. Ja, oor die algemeen. Water is ook lekker. Ja, okay. Ja, dis oké. sure. Ek dink ek fail daar. My gesig het alles gesê. So ja. So wat is jou favourite app om te doen? Jou favourite app op jou foon? App. WhatsApp. Ek het gedog TikTok gaan wen, maar okay. Ek wil TikTok ook. Nee, sy is meer addicted to TikTok as enigiets anders. Okay, daar kom die waarheid uit, ouens. Die waarheid nou nie kom uit. lieg nie, ons is in die So kerk. hierso bring ons die waarheid aan die lig. Wel, dis die rede hoekom ek nooit data het nie. Is dit die TikTok of die WhatsApp? Wat is al twee technically? Ek dink ook so. Dis vir my is dit ook al twee. Dit is like heavy. Maar nou, so vanaand gesels ons oor 2019 versus 2020. Dis nogal baie interessant, né? So, soos julle kan sien, ons moet van mekaar af wegsit. Ver genoeg. As ek hoes, nies of enigiets, ek sal dit ver doen. Okay. Ek Annie, jy speel. moet net soos 360, okay. Okay. Ek kan net vorentoe, want julle gaan kant toe. Oh, okay, dit maak meer sin. Die arme kamera. Hy is soos daar ver weg. Kyk, die arme, nee, die arme kameraman is agter die kamera. Okay, so ons praat van 2019 versus 2020. So wat sou jy gesê het is die verskil? Wel, laas jaar was my soos fisiese social lewe was dit baie beter. Ooh, social lewe. Nou is ons social distance, nou. Ja. Just thinking. Laas jaar teen hierdie jaar. Ja. Dit was, ek moet sê, laas jaar was rof, maar hierdie jaar was nog baie erger as laas jaar. Want, Hoekom sal jy sê laas jaar was rof? Daar was maar net soos oor die algemeen baie Ja, ons challenges soos met ons eie lewens. Ja, ons personal lewens was net nogals erg. Okay, so lig net gou-gou almal in, wat se graad is julle nou? Graad Graad 10. So hulle is ons famous graad tieners. Is Hello. Tieners, dis awesome. Graad tieners. Ek het sopas 'n great woord ontdek. Hulle kan dit in die woordeboek gaan skryf, graad tieners. Hulle is super awesome. So ja, julle verstaan hoekom ek hulle op stage gesit het, want hulle is nogal sprankelend. Hulle is bubble en alles awesome. Jy moet admit, jy moet dit admit. Ja. Maar Julle hou van praat, jy is ek meer hou van awesome. praat. Jy is meer awesome. Ja. Jy is baie meer awesome. Julle wen. Oh, ek het julle ook gemis. David mis julle meer. Ek is seker David is besig om sy Trane af te vee. net gou-gou daar. Of sy neus te blaas. Hoekom sal hy? Okay, terug by die subject. 2019. Wat was die toppunte van 2019? Die skool was amazing. Soos dit was soos 'n normale skooljaar. Alles was van die sport, die kultuur, alles van skool was daar. Dit is wat skool was. Dit was baie lekker. Okay. Ja, ek moet sê baie van die skoolfunksies het ons gemis, soos Warklemoenfees en al die sokkies Aandskool. En aandskool. Dis net alles nou weg. Soos al die goed wat ons fisies vooruit gesien het hierdie jaar is weg. Eerste jaar van actually 'n senior raak. En dis stupid. Dis gone. Okay, so 2020 het begin, 'n wonderlike jaar. Januarie was like, wow, dit gaan die beste jaar ooit wees. Het julle ooit gedink daar gaan 'n curveball kom? Ons het actually nie, met nuwe jaar het ons gedink hierdie jaar gaan amazing wees. Hierdie gaan soos een van die beste jare wees. Nou dat jy praat van nuwe jaar, het jy 'n nuwe jaar voornemens? Is dit voornemens? Soos goeders wat jy wil bereik vir die jaar. Ja, O, het jy. Dit Ja, ek wou soos nader aan die Here gekom het. Ek wou fisies beter gedoen het met my skoolpunte. Dit het nie Jy so ver het goed nou uitgewerk al nie. die geleentheid, want God het dit vir jou gegee. Jy het al die tyd om aan jou skoolwerk te werk. Jy het al die tyd om saam met hom te wees. Ek wil daai nou is 'n Dankie voordeel. vir jou, né? Want ons almal betaal daai prys. Dis jou wens gewees, Anika. Nee, wat was jou wens? Almal van julle sê dankie vir Anika. Okay, so jou nou. Nee, ek wou net beter doen in sport en toe's dit ook net weg. Ja, dit ook. Anika se skuld. Maar ja, Jy het dit ook gewens, so is dit ook my skuld. Julle nee. weet die Bybel sê waar twee of meer in sy naam vergader, daar is hy. En dan sê hy ook wanneer twee saamstem oor 'n saak, gaan dit so wees. Het julle saamgestem? Ek wil net seker maak. Nee, nie regtig. Jy mag nie lieg nie, is 'n kerk. Ja. Okay, nee, dit was sport en toe skool ook definitief. En ek wou ook op 'n volgende level gegaan het, soos wat sy gesê het, met die Here en meer betrokke geword het by die kerk en by jeug. So het julle nader aan die Here in hierdie tyd gekom? Ja. Definitief. My testimony het gebeur in lockdown. So, Yes, ja, dit in lockdown het haar testimony gebeur. Dit is awesome. Ja. En ja, jy? Ja, ek het definitief. Ek het mos ook testimony gehad. Ja, ek begin volgende week vas saam met 'n vriendin van my. So ek sien nogals baie uit daarvoor en sorry. Dis okay. Dis okay. Ons director het net gou-gou vir ons 'n nota gegee hier ergens. Okay, so dankie. Hy het net gou-gou my aandag gerig op julle comments. Ek is bly hulle het dit uiteindelik reg gekry. So ek kan julle comments uiteindelik sien. Yes, dankie. So Marinay sê sy kon uit haar huis uit gaan. So amazing. Jy? Go Marinay. Maar Damien sê boekwurms. Wat bedoel hy daarmee? Pliggies. Ja, ons is omdat ons so hard leer apparently. Okay. Okay, wel, ten minste is ons 'n voorbeeld vir hom. Ooh, dit klink asof die kat naels hierso gaan uit. Maar laat ek nou nie involved raak daarmee nie. So sê jy daar by die huis vir ons, wat het vir jou verander? Het skool vir jou verander? Kies jy 2019, 2020? En dan gaan Johannes het gesê, sy het genoem van vas. So hier's baie van ons kykers wat nie weet wat is vas nie. Wil jy dalk nie bietjie met ons share daaroor nie? Dis nou die eerste keer wat ek ooit vas, so ek ja, Hoe het dit gebeur? Hoe het dit gebeur dat jy besluit het om te vas? Die vriendin van my, sy het my gevra of kan ek asseblief saam met haar vas. En ek en sy het soos die jaar 'n spiritual journey saam geloop. Soos ons het vir mekaar gebid, ons het mekaar gebel as ons hartseer is, dan het ons saam Bybel gelees, ons het saam Bybelstudie en goed begin doen. En sy sê toe vir my gister, hoorie Johanay, ek het besluit ek wil vas. Sy het asseblief saam met my doen. En ek sê toe vir haar, okay, nee, dis 100. En so ons gaan nou hierdie journey saam begin en hoop vir die beste. En hoop ons gaan deurkom met dit. Maar ja. Ja, ek gaan probeer. Ek gaan 10 teen 1 soos by die tweede dag uitval. Okay. So wat gaan julle vas? Gaan julle totaal en al, wat se tipe vas gaan julle doen? Soos daai waar jy van 8:00 die aand tot 6:00 die oggend mag eet en dan die res van die dag mag jy glad nie eet nie. Okay, 8:00 die aand tot 6:00 die oggend. Ja, dis kan ek sê. So jy gaan soos die hele nag deur eet. Ja, as jy daar by bel, weet net ek's besig om te eet. So Damien sê vir ons ek vas skoolwerk. Ek dink ons almal Ek wil dink ons daai doen. almal Ja. het. Julle het 'n baie lang tydperk gehad waar julle skoolwerk gevas het. Kom ons kyk wat sê Shane. Shane sê ek kies om 'n kar eerder te hê as 2019 en 2020. Wat? Duh. Ek verstaan. Obviously wil mense kar hê. Boer. Okay. En dan Marinay sê same, ja, sy is ook, sy vas eerder maar skoolwerk. So ja, gaan jy ook saam hulle vas? Ek gaan probeer. Ek het baie geëet hierdie lockdown, so ek gaan regtig probeer. Sy is Gaan verliefd jy vas net om gewig te verloor? Nee, Just ask. ek wil nie nee. Wel, dit ook, maar nee. Nee, sy is te lief vir popcorn om deur hierdie ding te kom. So. Okay, so, my vraag. Kom ons begin by jou. Okay. So die vraag vir jou is: wat is die impak van 2020 op jou skoolwerk? Okay, ek gaan dit eerlik wees, baie sleg. Want soos ons al eerder, ons het online klas en goed. Nou sit ons by die huis en ons is soos, nee, ek sal dit môre kyk. Nee, ek sal dit volgende week kyk. En dan toe die dag voor die week voor skool. Dis almal soos, hoor, stuur die werk, ek het niks gedoen nie. En so is nogal sleg. Halfte van ons weet nie wat aangaan in ons boeke nie, maar ja. Maar dis al datum, so dis okay. So jy herken dat dissipline help 'n mens om verder te beweeg. So daai dissipline van jy sit in 'n klas, jy doen daai werk. Definitief. Jy gaan huis toe, jy doen huiswerk. Maar nou omdat dit soort van bietjie 'n grey area is, is dit moeilik om, Om weer- okay, ek moet nou skoolwerk, want gewoonlik het julle skool 8:00 begin. Ons het 10 oor 7 7 begin. begin. Okay, 10 oor 7 begin en dan hoe laat 1:45. is julle klaar? Maar nou slaap julle tot 12 uur 12 uur, toe ja. en dan begin julle eers met skoolwerk. Ja. So iets. As julle Ons omtrent wil, soos 2 of 'n uur daarna. julle moet weet julle onderwysers kan moontlik hier kyk. Okay, dankie. Heads up. Dankie dat jy dit nou eers sê. So kom ons kyk hierso, hulle sê, Sunay sê ons kry nie die regte akademiese onderrig nie omdat ons nie motivering het nie. Dit is so Interessant. So watse motivering moet julle hê? So Juliana sê wel 2019 was my laaste laerskooljaar, so 2019 was amazing. En ek het in Februarie deurgegaan na die nasionale ronde van SA kampioenskap. Wow, en toe kom lockdown die week voor ek SA's moes doen. Oh, ons is so Sorry, jammer. Dis bad. Ja, dis bad. Ek so jammer. Dit is nou nie Ja, dis nie lekker nie. Dis nie funny. Okay, so jou vraag is: hoe pas Christendom, jou Christendom, en hoe pas jy dit toe in hierdie jaar van 2020? En in die skooltydperk ook. Wel, ek het in die begin van 2020 het ek maar net nog oor die algemeen gedoen wat ek altyd gedoen het. Maar net gebid in die aande voor ek gaan slaap het. Maar net soos 'n normale roetine. En toe eendag sê randomly Johan vir my, "Annie, ek slaap vanaand by jou oor en ons worship." En toe worship ons. En toe van daai aand af van my testimony het ek dinge soos heeltemal anders gelewe. Ek het soos in die oggende en in die aande Bybel gelees. Ek het meer met hom begin praat. Ek het meer oopgemaak met mense. Wow, dis awesome. Ja. En jy? Ja, ek het deur 'n, soos Annie gesê het, ek weet nie, hierdie jaar was net my Christen, dit gevoel asof my verhouding met die Here baie ongelooflik baie gegroei het. Ek dink is maar net omdat ons soveel tyd op ons hande het dat ons besef, Jessie, maar ek mors soveel tyd op hierdie goed. Ek moet actually meer fokus op goed wat belangriker is vir my en wat, ja. En toe, ek weet nie, ek het net deur 'n moeilike tyd gegaan en toe besef ek, hoorie, daar's net een persoon wat my kan help deur hierdie goed, en toe het ek net na my testimony het ek net dit het gevoel asof alles net verander het vir my. Ek het meer begin Bybel lees, ek het probeer betrokke raak meer in die kerk. Ek het soos saam met julle Woensdae as ek saam met Bybelstudie en Yes, so gepraat van Woensdae Bybelstudie. Sy het dit so pas bemark en sy is 'n living testimony van Woensdae aande wat dis nie Bybelstudie nie, dis help meer jou meer. groep. So dis meer soos 'n koneksiegroep, want jy kan gesels ook. So as jy belangstel om in een van ons groepe in te skakel, asseblief skakel ons 'n flame nommer. Hy sal so deur die diens sal hy daar wees. Baie dankie daarvoor. David sê Hilton gaan vir ons sing volgende week. Hilton, dit Go, gaan Hilton! amazing wees. Yes, ek stem. Hilton, jy het sopas verloor, jy gaan sing. So dit is amazing om te weet. Nou, julle kyk, julle doen online skool, né? Ja. Ja, ons doen dit. Het julle al gesien wat behind the scenes gaan? So ons gaan nou kyk wat gebeur soms behind the scenes van online skool. Staying safe and silent in the comfort of their own homes. The redemption of Tsotsi is one that has She is a cry against racism. Good morning. For those I'm probably gonna wing this because I know what I want. It's Becky to shoot the dog because she's had enough of. Oh, this is shit. I don't like the way I look either. Good morning, class. Kom van Sunday Times. Where the do you see Sunday Times, boya? Have extreme life instincts. Life. What is a life instinct? To visually I'm going to be talking about Four passenger airlines that had already departed the The lyrics go as follows. Morning, girls. It's so lovely to be in your homes today, and I look forward to us going on coffee. We have set up our mats and they go. Cooks, what are you doing? I'm just trying to upload a video for the kids on my Your camera's on, man. Which means that it's two words that we put together to make another word. So I'm going to just share one Bible verse with you today. And the blessing of God. Blessing of God. Start again. Moon and light form moonlight. The next word we have is cooler bag. Cooler bag can also be a compound word, cooler and then bag. And he was always the hero. I'm so excited. Sorry. I'm so excited to be starting term 2 with you. And we have got Simon, I'm recording! Oh gosh! So, my advice for studying this section: keep two timelines. Keep one for the opposition movements or the liberation movements, and then one for what the government. Dis funny. Hierdie girls is besig om hulle te breek hierso op die stage, want dit is hilarious. Maar julle moet at least julle hoed afhaal, want joh, hierdie mense doen so hard hulle werk. Hulle probeer. Nou moet julle weet hoeveel keer record hulle en stuur, record hulle en delete. En ek moet eerlik admit, nou ek het twee ouens wat soort van teen my opteam. En hulle gaan al my blapse en al my kyke gaan hulle gaan uithaal, want hulle sê daar's iets daarin wat ek vir hulle kyk. So as julle sê, kan julle daar vir my asseblief in die comments sê, kyk ek vir julle weird of lyk ek vir julle weird? Die twee ouens mag nie comment nie. Want ek wil weet, lyk ek weird? Kyk ek vir julle awkward? So hulle sê ek mag nie. Die een ding wat my kameraman vir my gesê het is, Alicia, as jy vir die kamera kyk, moenie smile en jou kop draai nie. Dit moet super creepy wees, want So ek gaan try. So ja, Nathan en Jared, daai is die twee ouens wat gaan teen my opteam. Hulle gaan David se computer, gaan soort van steel. Weird. Ek weet, ek lyk weird. Ek lyk altyd weird, but come on ouens, julle moet my help. Kyk ek vir julle reg, kyk ek vir julle verkeerd? Freak het julle uit. Jy lyk baie jonk. Okay. Oh, sien. Sien, dis hoekom ek hulle op stage het en jy's nog daarso. Wian, hoor jy? Wian, jy sit daar. Ek het mense nodig wat my ego sal help en poes nie afbreek nie. Daai twee ouens is besig. Okay, terug, fokus. So wat is jou favourite vers? Wat is jou vers waaraan jy vashou hierdie jaar om jou deur hierdie 2020 te trek? Ja, okay. Myne sal probably wees Psalm 91. Dit was nog altyd. Okay. Ek weet nie, dit is maar net die stuk waar hy sê, soos, dis actually weird, ek sal baie keer sou sit en dink, sal ek sê, wat sou gebeur as hier nou 'n man inloop? En soos 'n random man wat ek nie ken nie, met 'n gun. Toe dink ek, yes, ek sou Psalm 91 vir hom sê. Okay. En ek weet nie hoekom nie, maar dit was maar nog net altyd vir my 'n baie goeie en sterk vers en nog altyd by my gebly. So jy wil sê Psalm 91 help jou om nie te vrees nie? Ja. Ja. So Psalm 91 is Johanay se vers waarin sy nie net 2020 vashou nie, maar ook die hele tyd vashou. So wat is joune? Wel, ek het 'n nuwe ene hierdie jaar gekry van dat ek kinda my testimony gehad het. Dit is Efesiërs 4 vers, ek dink 16. Maar ja, dit het my kinda, ek weet nie, dit het my opgebou en dit my laat agterkom dat hy omgee vir almal. En ek het dit fisies gesien. Hy gee om vir elke liewe persoon wat ook hierdie livestream nou kyk. Yes, hy So, gee ja. om. So jy wat daar by jou huis sit, jy self Shane wat die message. David, ek kort verlof. Wat die message gedelete het. Sien julle, dis hoekom ek David lief het, want hy is my steunpilaar, my support system. Shane, highlight gou-gou David se boodskap, want dit is baie belangrik. So ja, maar terug by die punt. So ek wil hê Dat hulle wat daar by die huis sit, op hulle banke, op hulle beddens, Shane, jy moet eerste wees. Die vers, jy hoef nie die hele vers, moet asseblief nie die hele vers vir ons daar uittik nie. Sê net vir ons byvoorbeeld Psalm 91. Wat is jou favourite vers? Wat is jou vers wat jou vashou? So my vers, en nou sit ek myself hier so op die spot, is, ek dink dit is, as ek seker is, is in Lukas 21 vers 18, dink ek. Ek kan dalk, dit is in Lukas 21, ek kan dalk net die ander deel vergeet het, maar dit is: waak en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al die dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. So dit vir my beteken dit wees wakker. En as jy 'n besluit moet neem, moet jy 'n wakker besluit. Jy moet gefokus wees op daai besluit. Jy kan nie net randomly 'n besluit neem nie. Okay, ek vat maar daai, nie daai nie. En dan kom jy terug en dan is dit van, oeps, wrong decision. So ja, dit is myne. En so as jy jou laaste woorde. Wat is jou laaste woorde vir die kykers daar, die tieners daar by die huis? Wat is jou woorde? Wat is jou boodskap? Ek sal vir hulle sê druk deur, want ek weet ek raak so bored by daai huis. Mens kan net soveel Netflix kyk. Maar ja, ek wil net vir hulle sê hulle moet bietjie net die Netflix op sy sit en bietjie tyd saam met die Here spandeer. Want ja, hy is almal se herder en savior. So ja. Wat sal jy vir die een sê wat sê wat, joh, julle, hierdie 2020 en die lockdown en nie skool toe gaan nie, vat my so grond toe dat dit voel asof ek dink nie ek gaan nie uitkom nie? Ek sou vir hom sê, sy of haar, wie ook al dit mag wees. So ek sê hou vas. Hierdie jaar is amper verby. Ons is hier, as jy iemand nodig het om te praat, ons is hier. Ek is hier. Ek sal saam jou bid as jy nie weet wanneer om te bid nie. Ek sal saam jou Bybel lees as jy sukkel om altyd jou Bybel te lees, maar ek sal hier wees vir jou. En ja. Amazing. Ja, hulle is deel van ons leiers en hulle wil daar wees vir jou. So as jy vanaand sê, "But wow, nou ek dink nie ek gaan eers, ek wil nie langer dit face nie. Ek is moedeloos. Ek is in 'n donker gat en ek voel nie lus om verder te leef nie." Wil ek hê jy moet graag ons nommer skakel, 'n Flame Jeug se nommer skakel, want ons het leiers en ons het vir my en vir David wat reg staan daar vir jou. So ons het laas week het ons 'n boodskap gegee en die Heilige Gees het so direk met een van ons tieners gepraat dat ons nou haar testimony gaan hoor. Hoi almal, my naam is Shantai Bester en laas Vrydag by die jeug het ek my hart oorgegee aan die Here. Dit was 'n wonderlike ervaring vir my. Ek het gehuil, ek het gebid, ek het my hart net daar oorgegee. Ek is so bly ek het dit gedoen. Dit was 'n wonderlike ervaring en ek is so bly ek kan dit met julle deel. Bye. Okay. Wow. Nou, hier's 'n curveball. Nog 'n curveball. Julle is ons gaste, daar's iets wat julle moet doen. Maar julle gaan nie die mics wil vashou nie. Want dankie, dankie. So, Waar die biscuits? Terwyl hulle het elkeen 10 Marie biscuits. Die een wat die vinnigste eet, wen. Okay. Okay, voor hulle dit gaan doen, kom ons sluit af. Ons gaan afsluit, dan gaan ons oor na hulle toe. Hulle gaan dit doen. Dan gaan ons na die outro toe waar David hopelik, want ek het dit nie gesien nie, hopelik vir ons gaan sing. So kom ons sluit die oë. Dankie Here vir u goedheid, u guns oor elke tiener. Here, daar waar hulle soms deur moeilike tye gaan en waar 2020 baie moeilik vir hulle is, vra ons dat u Heilige Gees hulle sal versterk, hulle sal help en hulle sal dra. Vader, ons vra dat u in hierdie tyd hulle sal stil maak en dat hulle sal weet U is God, soos in Psalm 46. Here, dat hulle hulle oë gefokus sal hou op U, en ons dankie vir die voorreg om op hierdie stage en op hierdie platform te wees om U woord te deel. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. So, countdown girls. Best friends teen mekaar. Hier gaan ons. 1 2 3. Dit tel nie as jy mors nie, né? Okay, gaan ek dit antwoord? Hallo? Wag. Okay, so wie het gewen? Daar's ons 2 4 6 het Johanay, 2 4 6 het Anike. Hoorie, dit lyk asof Johanay gaan wen, so jy beter go sussie. Go sussie, go. Nee, come on guys. Moet ek regtig antwoord? Ek's bietjie bang om Damien se call te antwoord. Ek is regtig bietjie bang. Okay. 1 2 3, daar gaan hy. So, kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk. Nee, Anika is nou besig om op te tel. Johanna, jy beter, dit is droog. Daar's vir julle Coke na die tyd, maar julle moet eers verby hierdie kom. Julle is amper daar, julle is amper daar. Okay, nee, julle gaan my raak gooi. Ek voel sommer daai Coke proppie teen my kop. Okay, terwyl hulle besig is, ons het ons kompetisiewenners van die 5 songs en hulle wen die voucher. So Marike en Melissa, ek gaan die voucher by julle uitkry sodat julle lekker kan gaan koffie drink of milkshake of chocolate bar one milkshake by Yusuf. Maar baie geluk en sorry Reinhard, hierdie een was nie vir jou nie. So next time, hopelik kry jy die opportunity om die 5 songs te doen. Okay, hoe ver is julle? Hoe ver is julle? Shame, hierdie Anika is like, sy rattle so. Nee, maar dit tel nie, julle gaan van die grond af op moet eet. Okay, wie sê julle gaan wen? Kom ons kyk, wie sê julle gaan wen? Okay, is amper daar, amper daar, amper daar. Julle is amper daar. Julle kan bly wees, ek het nie Mompani wurms hier opgesit nie. Dit sou nie gewerk het nie, nee. Marnay stem vir Johanay, sy sê Johanay gaan wen. Dit lyk meer of Anika, ek dink jy gaan jou koekies op die grond optel. Nee, nou, nee, moet nie dit in jou mond druk nie asseblief. Dankie. Okay, dis nou moeilik. Ouens, hulle het 3 stukkies teruggegooi hierso. Okay, 1, 2, 3, ching chong cha. Okay, dis sy het gewen. Johanay is die ultimate wenner van koekies. So mag julle 'n baie lekker aand verder hê. Ons gaan nou oor. Totsiens, bye bye. Dit was nou goed gewees. O, julle wil hê ek moet vir julle sing. Ek het daai liedjie gesoek, ek kry hom nie. Ek weet eintlik glad nie hoe hy gaan nie. So ek gaan hom maar self maar moet opmaak. So ek wil net vir julle sê dat 'n bietjie praat met Jesus maak alles reg. Onthou om altyd met die Here te praat. 'n Bietjie praat met Jesus maak alles reg. Jesus maak alles reg. Ek wil net vir julle sê dat 'n bietjie praat met Jesus maak alles reg. So ek wil net vir julle sê dat 'n Bietjie praat met Jesus maak alles reg. Onthou om altyd met die Here te praat.